Goeiemôre, is amper 12:00. Ons is hier by Lake Eland. Ek is hier vir 'n paar dae. Ek weet nou nie wat die vis gaan doen hier son nie. Ek hoor blykbaar by die barbers vreeslik daar by spot nommer 5. Ek is hier by spot nommer 9. Ek het vanmôre gou my goedjies opgestel. Nog nie regtig begin vis vang nie, want dit is 12:00, so in die middel van die dag. So ek glo nie ek gaan veel byt kry nie. Ek het maar net stokke ingegooi. En die son is baie warm hier, so baie warm. Is baie mooi weer, maar is baie warm. Ek het my tent opgeslaan. Ek gaan nou net 'n bietjie rustig raak. En dan sal ons maar kyk of ons iets gaan kry vir die stokkies. Maar ek sal terugkom 'n bietjie later. Ons sal sien hoe die dag gaan afloop.
Maar ja, ek kan sien hier's 'n paar bobbertjies wat hier rondspring hier voor in die klein eilandjies ook. Hulle is volop hier so. Lyk my die bobbers is besig om hierdie Lake Eland oor te vat. So ons probeer maar hulle uithaal wat ook al gevang word vir die locals, mense wat hier werk. Hulle kan dit daarom gebruik vir 'n bietjie kos. So kom ons hoop. Kom ons hoop ons vang 'n paar mooi visse vandag. So ek gaan 'n bietjie later praat want ongelukkig het ek nie my GoPro nie. My GoPro het gekalf. So ek moet dan net die selfone gebruik. So ons sal weer later praat. Cheers. Ja, ek het my eerste vis aan, hè. Nou ja, eerste karpie vir die dag. Nie eens lank gelê nie, eerste byt. Eerste karp. OK, daar is nog 'n vis aan weer op hy selfde stok van net nou. Bobber. Klein bobbertjie. Ons sê hy stok, want ek is seker daar's 'n vis in hy lyn. Ja, dit was my verbeelding. Nou ja, ek dink daai ander stok wat my bobberstok is, een op die ver punt. Ek dink daar's 'n vis in daai lyn. Seker 'n klein bobbertjie. Maar ek gesien hy het nou al twee keer gespring. So ons sal kyk wat hy doen. So 'n bietjie watch. Ek het hom nou al twee keer gesien spring, maar nou hang hy net. En ek weet dit is chicken hearts wat daar op is, so of hy nou gegrip het weet ek nie. Anders is dit 'n klein bobbertjie.
vis al op hierdie een stok. Ja, hy is aan. Kom help as jy wil. Dit is slaap en maar op dit goed, maar is 'n beter een. Kijk eens die grote kan het nog vangen hier. As hy, eerste Stinson karpie, nummer 3 vir die dag, mooi karp. Nou ja, weet nie wat in hierdie stok gebyt het nie, maar hy het om nie dan toe maar van die stok afgerik. As hy, nog 'n bobber. Nou ja, die visvang gaan ok aan. Ek is eindelijk verbaas dat ek al soveel bites gekry het. Nie baie groot nie, maar die bobbertjie en die karp was decent sizes gewees. Twee kleinkies en twee medium sizes. Maar ja, die weer is besig om op te steek. Soos julle kan sien, hulle verwag reën môre. So ons gaan bietjie môre nat word. Maar ek gaan nou gou-gou 'n plan maak en 'n bietjie net my goedjies hier uitsorteer. Dan sal ek dit nou weer rebuit. Ek wou my ground feed uitgevat het. Maar op die oomblik is die wind is te sterk. Nie dat hy my motor sal, ek kan nêrens heen gaan tot behalwe daar teen hy wil nie. Maar ek sal nie lus om rond te neek nie, so ek sal nou maar wag tot môre en kyk wat gaan wat die weer doen. Ek is nou nie so keen nie. Maar ja, ten minste die vis byt. Eerste dag vier sover, nie te sleg nie.
Mooi size karp. Nog een mooi karp gevang. Nummer 5 vir die dag. So slat iets te sleg hê. Baie mooi vis. Another one. Ek het hom nie eens gesien nie. Te besig om te slaap. Sorry mense, hierdie het so vinnig gebeur, ek het kans gehad om die kamera aan te sit nie. Nog 'n mooi karpie. Het so vinnig gebyt. Het so vinnig gebyt dat ek kans gehad om my kamera aan te sit nie, maar daar is hy. Dis nommer 6. Nommer 6 en die eerste vis op hierdie stok. Goeiemôre. Donderdagoggend. Ons het gisterand heel aand reën gehad. Ek het nie gevis gevang gisterand nie, een babertjie uitgebring. Toe pak ek my goedjies op en toe gaan slaap ek. Maar ja, ons weet nou nie wat die weer gaan doen vandag nie. Ja, verwag nog reën. So ons sal maar aangaan en kyk wat ons gevang gaan kry. What a beautiful scenery. Seker daar was nou vis in my lyn. Net toe ek besluit ek wil bietjie die koot.
Nog 'n barber. Okay, jy moet hom maar daar rondspring. Hoe gaan hy stok daai? Barber stok, check. Ek sit hier nog iets in my barber. Nou ja, gaan hem gauw gauw ge-release. Fish on, fish on. That's why I don't like the small hooks. Because the moment you get a big fish, you lose it because you can't catch with a number one. Hey. Môre mense, môre mense. Dit is Vrydag, dag 3. Maar soos julle mense kan sien, ons het so baie reën gekry gisterand. Ek dink ons sit met 'n serieus probleem hierso. Ons gaan nêrens heen. Want as hierdie plekkie so opgestoot het, wil ek nie weet hoe die riviertjie loop waaroor ons moet gaan nie. So ons gaan nêrens heen. Ons is 'n stak hierso. So ons gaan maar moet wag dat hierdie water weer sak. Kyk waar staan hy ouens se stok, hulle was gestrand buite in die water. Kyk waar staan my visbox. Water is al op hom. So ja, hierdie riviertjie stoot heavy op en dit hou nog steeds aan reën. Ek dink ons gaan nog heeldag reën kry. Dis hoe dit reën. Dis hoe die reën aangaan hier by Lake Eland. Het is boring.
and there's no sight of finishing. It's just raining and raining and raining. Here's a vis vir die dag, in hierdie reën, maar kan dit nie 'n vis noem nie, dis 'n visie. Ok. Klein karpie. Maar ja, sal my laat terug gaan. Fish on. Nog 'n karpie. We gaan hulle byt nou terwyl dit reën en ek weer nat. Nie baie goeie idee nie. Ek wil hom terugsit. Fish on.
Sy, nog 'n small karp. Klein karpie. First one for the day. Yay! Eventually. Happy day. This is the place off, right? Small one, but it's alright. In the game. Yeah. And do you fish just for the sport, or do you? Yeah, I just do it for the fun. You don't eat anything. You always throw back. No, you don't eat. Yeah, you know, I'm catch and release. Yeah. I don't. This is for me a hobby. Yeah. That's cool. Put nog een. Another one. Beautiful one.
Okay. Vat hom terug. Another fish on. Ja nee, ryk my aan 'n byt nou. Ja. Een na die ander, gee my die kaas om my lyne in te sit nie. Ja. Ek help nou ja. Nee, nee, dit's fyn. Okay, relax. As hy nog een op. Ek gaan gou verweeg. As hy, 3 in a row. Standing too close to the camera. 3 in a row. As hy. Let's see if we can get... It's just funny how the climate in the air is working. Yeah. Because it was quite cold earlier on. And then when it stopped raining, you could feel there was a little bit of a change in the weather. Yes, you can feel.
smaller one. Number four. Nog een, nummer 4. Swallow the hook. Why do you swallow the hook? Are you going to put it in the tank? Yeah, we don't throw the bobbers back. Yeah. That's quite big. I just had one. It was quite small. Yeah, this, I actually want to weigh this one because it might be my peepee. Because you swallowed the hook. You swallowed the hook? Yeah, it's too deep in his mouth. Oh. He's gonna see him. He's a, show you now. He's a big one. He must go and put him in that box there. Yep, I'm gonna do that. He must be the king. Because he's the biggest. He swallowed the hook. Bigger than all the others. I say. He's bigger than all the others. Yeah, we're gonna check. There's also a baba. Just wanna. Hey, there's my number 11 vis. Toen hy net gevang. Nog 'n klein karpie.
Maar ja, dis nou my 11 vir die aand. Moet ek hom gaan losmaak en hom release. Ja, is nogal 'n groterige ene. Seker omtrent so tussen 1 en 1.5 kg. Mooi baie mooi karpie. Dis my nommer 13 vir die aand. So dat ek hom gou terugsit. Net hy terug gaan swem.